Engela, kinders, kleinkinders, familie en vriende, mag ons vandag dan ook soos wat ons gehoor het, ook die vrede van God ontvang. Mag hy vir ons dit stil en rustig maak in hierdie hartseer tyd. Die Here is my herder. Ek kom niks kort nie. Hy laat my rus in groen weivelde. Hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag. Geliefdes, genade en vrede van God ons Vader, van Jesus Christus, ons Here. Amen. Geliefdes, kom ons sing met mekaar staande saam, Gesang 509, die 2 verse, soos dit ook op die program vir u afgedruk is, Gesang 509, daarna kan u dan weer u sitplekke inneem. Geliefdes, ons lees vanoggend saam 2 gedeeltes uit die Ou Testament. Die eerste gedeelte is net 1 strofe, 1 Samuel 20 vers 3, en dan ook uit Prediker 3 vanaf vers 1 tot en met vers 11. Eers dan 1 Samuel 20 vers 3. Maar so seker as die Here leef en so seker as jy leef, daar is maar net 1 tree tussen my en die dood. Prediker 3. Elke ding het sy vaste tyd. Elke ding in hierdie wêreld het sy tyd. Daar is 'n tyd om gebore te word en 'n tyd om te sterwe. 'n tyd om te plant en 'n tyd om plante uit te trek. 'n tyd om 'n lewe te neem en 'n tyd om 'n lewe te red. 'n tyd om af te breek en 'n tyd om op te bou. 'n tyd om te huil en 'n tyd om te lag. 'n tyd om te treur en 'n tyd om van blydskap te dans. 'n tyd om klippe weg te gooi en 'n tyd om hulle bymekaar te maak. 'n tyd om te omhels en 'n tyd om weg te bly van omhelsing af. 'n tyd om aan te skaf en 'n tyd om te laat wegraak.
'n tyd om te spaar en 'n tyd om weg te gooi. 'n Tyd om te skeur en 'n tyd om weer toe te werk. 'n Tyd om stil te bly en 'n tyd om te praat. 'n Tyd om lief te hê en 'n tyd om te haat. 'n Tyd vir oorlog en 'n tyd vir vrede. Wat kry die mens tog vir die werk waarmee hy hom vermoei? Ek het gesien dat God aan die mens 'n taak gegee het om hom besig te hou. God het elke ding gemaak dat dit pas in 'n bepaalde tyd, maar hy het ook aan die mens 'n besef gegee van die onbepaalde tyd. Tog kan die mens die werk van God van die begin af tot die einde nie begryp nie. Geliefdes, tot sover uit die woord van God. Wie 'n kind van God is, luister ook na die woorde van God. Ja, wie 'n kind van God is, weet dat ons kan leef uit die vergifnis, uit die genade wat ons in Jesus Christus ontvang het. En dis waarvan Vonklie 243 getuig, wat ons nou met mekaar gaan saam sing, maar dan as gebed, soos wat Koos Du Plessis dit dan ook beruim het. Kom ons sing dit saam en ons bid ook dat die Here ons ook sal lei, ook in hierdie pad, wat vir ons 'n baie moeilike en hartseer pad is. Vonklie 243. Kan maar weer sit. Geliefdes, dis nou die tyd om by mekaar te wees. 'n Tyd wat elkeen van ons pas om afskeid te kan neem. En dis 'n tyd wat ons bepaal het deur al die rolspelers, deur die familie
en dat elkeen op hierdie tydstip hier kan wees om mekaar te kan ondersteun. Baie tyd, of baie keer kan ons tyd inpas by ons skedule soos wat ons dit graag wil hê. Daar was verjaarsdae wat ons kon bywoon, ander geleenthede waar ons as familie by mekaar kon wees. Want ons het dit so gereël en die tyd het ons gepas. Maar wanneer ons vandag by mekaar is ons by mekaar oor 'n tyd wat ons nie kon verander het. Daardie moeilike tyd wat maandagoggend aangebreek het, 'n vaste tyd waarby ons nie kon verbykyk nie, en ons het eintlik moedeloos en magteloos kort gaan besoek aflê, gaan inloer, totdat die tyd om te sterf ook vir ons geliefde aangebreek het. En dis wat Prediker sê, wanneer hy nadink oor die lewe en hoofstuk 3 vir ons neerskryf. Hy sê daar is 'n klompie tye waar ons as mense oor beheer het. Maar dan is daar vaste tye waaroor jy nie beheer het nie, wat eintlik maar op jou pad kom. En so noem hy 'n klomp tye. Hy sê daar's 'n tyd om te plant en daar's 'n tyd om uit te trek. Daar is 'n tyd om te omhels en 'n tyd om ver weg van omhelsing te bly, want jy het daardie keuse of jy iemand wil omhels of dan nie. Maar hoor wat sê vers 2, hy sê daar is 'n tyd om gebore te word en 'n tyd om te sterwe. Dis tye wat vas is. Dis tye wat nie in ons beheer is nie. En ons het dit ook met groot skok maandag beleef, dat daar ook 'n tyd is waar ons nie meer kan groet nie, nie meer kan praat met mekaar nie mekaar meer kan ondersteun nie. Maar goddank, daar was 'n tyd tussen geboorte en maandag. 'n Tyd waar binne ons kon beweeg en geleef het. En 'n deel van daardie tyd was die bykans 50 jaar om in 'n huwelik met mekaar te kon staan, 'n geleentheid om hierdie liefdesband te kan versterk, om mekaar te kan bemoedig, om saam van onderaf te begin en saam 'n huisgesin te kon opbou. In hierdie tyd tussen die geboorte en die dood was daar baie skooltyd. 'n Toegewyde, loyale pa wat langs die sportveld gestaan het, wat sy kinders aangemoedig het, wat bly was en daar was wanneer hulle ook sekere dinge beleef het. Daar was ook werkstyd. Iemand wat baie reguit was, iemand wat regverdig was in sy optrede, en dit sal kollegas wat saam met hom gewerk het vandag ook bevestig, maar dit was 'n voorreg om saam te kon werk in hierdie tyd, toe ons as mense nog kon. Ongelukkig was daar ook 'n tyd van siekte wat op sy pad gekom het. Maar van hierdie tyd het hy die beste gemaak en het 'n geleentheid gesien om met sy kleinkinders besig te wees en daardie band wat tussen julle en julle oupa bestaan ook te kon versterk. Dinge wat julle saam kon beleef het. Maar in hierdie tyd tussen geboorte en sterfte was daar ook kerktyd. Tyd waarin oom Willem ook 'n verskil kon gemaak het in hierdie gemeente, waar hy met groot ywer voorgesing. Waar hy met geduld ook met kinders gewerk het, waar hy sy lewe gewy het as kerkraadslid, waar sy handewerk nog staan in kaste, in die kombuis en bome langs aan by die pastorie.
Iemand wat ook in hierdie tyd tussen geboorte en sterfdag die Here geken het en die Here voluit gedien het en die evangelie versprei. En daarom wanneer die dood kom en 1 Samuel 20 sê, dit is eintlik so vinnig soos een tree wat 'n mens gee, maar so seker as die Here leef en so seker as ek leef, daar is maar net een tree tussen my en die dood. En wanneer dit aanbreek, geliefdes, dan is daar 'n klomp mooi herinneringe wat ons het van sy lewe, maar dan besef ons ook iets anders. Die vaste tyd wat God vir ons gegee het, hier op aarde, is verby. Ons besef in 'n oogwink dat alles daarmee heen is, maar ook dat die Here in sy 76 jaar hom gelei het, bewaar het en beskerm het. Dat hy ons geleer het ook om die volgende tree te kan gee en nie net hier te bly staan. Al die dinge wat hy vir jou geleer het, wat so besonders is vir jou as kind of kleinkinders, dis tyd om daardie tree te gee. Om die lewe voluit aan te pak. Maar net so seker, as wat ons is, dat daar ook 'n tyd aangebreek het om te sterwe, so sê hierdie prediker, en onthou, hy's voor Jesus Christus, sê as hy nadink oor die lewe, oor waarmee 'n mens eintlik besig moet wees, dan sê daar is een ding wat by hom uitstaan. Elke ding het sy tyd, ja, elke ding het sy plek, sou ons nog kon byvoeg. Maar hy gee ook vir die mens die begrip van die ewige tyd. Die begrip dat alles nie eindig wanneer 'n mens se aardse lewe verby is. 'n Mens is nie maar net vasgevang en uitgelewer aan tyd en het geen beheer oor jou lewe nie. Nee, hy sê mens het die besondere gawe van God ontvang om te weet daar is ook 'n ander tyd, 'n tyd hierna. En ons as gelowiges sal sê, ons weet dat hierdie tyd aanbreek, want Jesus Christus het in die kruishout vir ons sondes gesterf. Hy het ook opgestaan, hy leef. Die straf op die dood is oorwin. Daar is lewe, die ewigheid het gekom. En dis die besef wat maak dat ons aardse tyd, ook nou dat ons hartseer is, op 'n spesifieke manier kan inrig. Want sien, van 'n gelowige is dit nie maar net mooi herinneringe wat agterbly nie. Dis nie maar net 'n tyd om gebore te word en 'n tyd om te sterf nie. Maar ook 'n tyd om so naby aan God te leef en 'n tyd wat volmaak en volkome vir hom aanbreek, soos wat Psalm 23 sê, daar is nou vir hom die feesmaal wat God gereed gemaak het. Psalm 37 wat sê, God troos en God versorg. 2 Korintiërs 4 en 5 wat sê, nadat hierdie aardse wedloop voltooi is daar 'n vaste gebou wat God gee. Ja, hy het vir ons as mense die besef van ewigheid gegee, maar nie net om met ons verstand uit te redeneer nie, ook met ons hart te glo. En dit maak die tye wat ons gehad het eintlik so spesiaal. Want ons het nie gedeel met ons pa, ons oupa, ons familielid, ons vriend, ons kollega nie. Maar ons het dit gedeel ook met 'n gelowige. Met iemand wat die begrip gehad het van die ewige tyd. Daarom kan ek en jy vandag getroos wees, met die wete dat hierdie heerlikheid vir hom aangebreek het. Met die wete dat God hom ook na hom toe geneem het, waar daar geen pyn, geen swaar kry, geen siekte, geen asemnood meer is nie. Maar die vraag is,
Hoe gaan ek hierdie hartseer hanteer? Waar ek nog leef tussen die tyd van my geboorte en die tyd om ook te sterf. Kom ons leef in die eerste plek met vertroue teenoor God. Want hy verstaan jou eensaamheid. Hy verstaan dit wanneer die trane rol en jy eintlik nie daaroor beheer het nie. Die God wat vir jou en vir my geskep het, verstaan wanneer ek partykeer voel asof my kop gaan staan en nie weet watter kant toe nie, want net so seker as wat 1 Samuel 20 sê, dat die dood maar net 'n tree agter ons is, so is daar die sekerheid dat hy deur sy gees naby aan ons is, so naby soos ons skaduwee nader as die dood. En daarom kan ons hierdie pad stap met die wete dat God se gees ons elke dag sal lei. Dat hy wat ons geliefde in sy hande hou, ook vir jou en vir my in sy hand sal bewaar. Ja, dit gaan moeilik wees, daar gaan aanpassings wees. Dit gaan 'n tyd wees waar ons nie meer kan omhels nie. Dit gaan 'n tyd wees van hartseer, van bekommernis, van 'n klomp dinge reël. Maar God dank. God dank omdat ons kinders van God is dit ook 'n tyd waarin ons berusting en vrede in God kan vind. Want ons weet wanneer ons aan hierdie wêreld probeer dink, soos wat Prediker gedink het, ons eintlik maar net kan sê, daar's baie dinge wat ons nie verstaan nie. Ons verstaan nie God se werk van begin tot einde nie, maar een ding verstaan ons, en dis dat hy vir ons geloof gee, dat hy vir ons die krag gee, om in hierdie tyd van ons, in hierdie tyd van hartseer, aan hom vas te hou. Ja, ons gaan baie dinge mis. En God dank, ons het maandag ook tyd gemaak om by mekaar te wees. Kom ons klou vas aan die God wat vir jou en vir my ook hierdie tyd op aarde nog gee. 'n Tyd waarin ons as familie mekaar juis moet ondersteun en moet dra. Mag hierdie nie 'n tyd van onsekerheid wees nie, maar van sekerheid, omdat ons besef en weet dat God by ons is. Ons is vandag hier by mekaar en ons het eintlik self die tyd bepaal. Maar soos ons in die begin gesê het, dis iets wat eintlik vas was maandag, wat gemaak het dat ons vandag hier is. Mag die Here gee dat ons tyd so sal gebruik, mekaar aanmoedig, mekaar ondersteun, en nie soos magnete met dieselfde mekaar eerder wegstoot nie. Daar is 'n tyd om gebore te word, 'n tyd om te sterf. Daar is 'n tyd om in die besonder die nabyheid van God te beleef. En is in hierdie hartseer tyd, hierdie moeilike tyd, maar 'n tyd waarin die Heer ook sê dat hy ons herder wil wees, dat hy vir ons vrede gee, dat hy ons by groen weivelde bring, by waters waar daar vrede is. Hou vas aan die almagtige God. Amen. Kom laat ons saam bid. Hemelse Vader, dis met dankbare harte dat ons weet dat U ook vir ons die geleentheid gegee het dat ons pad en die pad van Oom Willem kon kruis. Vir party baie langer, vir party van geboorte af al. Verander vir bykans 50 jaar, vir ons as kinders en kleinkinders so oud soos wat ons is. Dankie Here vir genade, dankie dat hy ook vir ons 'n voorbeeld was. Dat hy nooit gehuiwer het om die lof aan U te bring nie.
dat hy sy geloof bely het en uitgeleef het. En dat dit ons kosbare herinnering is. Ons dank die Here dat hy ons in genade aansien en dat ons daarom ook weet dat al ons sondes vergewe is. Maar wanneer ons met 'n hartseer hart, partykeer met moedeloosheid, partykeer met vrae wat ons nie weet waar ons antwoorde gaan kry nie, wanneer ons weer hierdie aardse tyd moet binnegaan, bid ons, Here, dat dit nie alleen sal wees nie, dat hy by ons sal wees, dat hy ons nooit alleen sal laat nie. Ja, Here, dat ons kan bely, U is die genadige God, U is die God wat sorg vir ons, U kinders. So bid ons in die besonder vandag vir hierdie familie. U ken elkeen van ons. Ken ons hart. U weet alles van ons af. U weet ook hoe moeilik hierdie dag is. Maar dankie dat U nie weg is nie. Dat soos wat ons gesing het op berge en in dale, oral is my God. Dankie dat U ook die God is wat vandag by ons is, maar ook wanneer ons elkeen weer alleenig moet huis toe keer. Wees ons naby, Here, gee vir ons moed wanneer ons moedeloos wil word, geloof wanneer ons dalk wil twyfel. Gee vir ons die sekerheid wanneer hartseer ons wil oorweldig. Here ons God, lei U ons en hou ons vas. Want dalk het ons nie meer baie tyd nie. Maar dankie dat ons weet dat U elke sekonde van daardie tyd by ons is. Amen. Liefdes, kom ons sing met mekaar saam Gesang 281, soos wat dit op die program vir U afgedruk is. Ek wil vra dat ons dit staande sal sing. Daarna moet jy asseblief bly staan vir die uitspreek van die seëngroet. En ook direk daarna sal die afskeidsbrief volg. Na die afskeidsbrief is jy dan welkom om weer U sitplekke in te neem. Kom ons sing Gesang 281, soos wat dit op die program afgedruk is, en dan bly ons staan tot na die afskeidsbrief. Amen.
Geliefdes, ontvang die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen. Liefdes, die lewensboek van Willem Fourie is deur God geopen op 4 Julie 1945. In hierdie boek is alles opgeteken, die vreugde en ook die hartseer van 'n lewenspad van 76 jaar. Nou is hierdie boek afgesluit en die aardse pad voltooi. Ons dank God innig vir die tyd wat hy met ons was en sal die mooi gedagtenis koester en bewaar. Hy het die goeie stryd gestry, hy het die wedloop volëindig. Kosbaar is in die oë van die Here sy gunsgenote. U kom maar weer u sitplek in. Liefdes, gun my die geleentheid om namens die kerkraad, namens die gemeente, maar ook namens ons gesin, ons innige simpatie oor te dra. Mag jy in hierdie tyd op die Heer vertrou en mag hy jou hand neem. Want is 'n tyd wat vir mens baie keer voel asof dit swart en donker en duister is. Maar mag God sy lig so in julle lewe laat skyn, sodat ons weet dat ons die volgende tree kan gee. Die tree in die lewe wat die Here vir ons hier op aarde beskik het. Baie sterkte nogmals vir hierdie pad vorentoe. Liefdes, ek gee dan nou geleentheid vir die bedankings en ek vra vir Dou Jacobs om namens die familie dan enkele bedankings te kom doen. Tannie Engela, familie en vriende, broers en susters, Tannie Engela het my gevra om die bedankings namens die familie te doen en ek doen dit met baie groot liefde. Dit is 'n baie groot eer en voorreg. Ek het vir oom Willem leer ken, broers en susters, toe ek 'n standaard 8 seentjie was, toe ek in hierdie gemeente begin orgel speel het. Toe het hy die voorsang gelei. En glo vir my, ek was vir hom verskriklik bang. Ek weet nie hoekom nie. Ek het na die tyd agtergekom, die blaf is baie erger as die byt. Is 'n baie klein haartjie en 'n liefdevolle oom. En ja, so ek het vir oom Willem agter hierdie kateder leer ken en ek daar agter in die hoekie. En dis herinneringe wat 'n mens altyd sal koester. Dit was altyd 'n baie groot voorreg om 'n orgel te speel wanneer oom Willem in die gemeente is, want dan hoor jy sommer, daar's woema, die mense sing, en ek kon vanoggend ook hoor sy familie is in die kerk. Baie dankie, dit was 'n voorreg dat ek vanoggend die begeleiding ook tydens die roudienste kon doen. Ek gaan die bedankings lees, familie en vriende, broers en susters, soos wat dit vir my gegee is. Eerstens bedank Tannie Engela aan die kinders en sy familie en broers en susters, die Hemelse Vader, dat hy vir oom Willem vir 76 jaar vir hulle geleen het. 'n Lewe vol baie mooi herinneringe wat vir altyd gekoester sal word. En dan Tannie Engela wat 'n lewe met hom gedeel het vir 49 jaar. Baie van ons is nog nie so oud nie. En dan Dominee Lammert wil die familie vir u baie dankie sê. Ons weet u is met verlof, dat u tyd opgeoffer het om vanoggend se roudiens ook waar te neem, vir die ondersteuning en onderskraging wat u ook vir die familie in hierdie baie swaar tyd gebied het. Dit word opreg waardeer. Dan Dr. Gerry van der Berg en sy personeel vir hulle vriendelike en deernisvolle hulp, Wilnet Hospitaal en hulle personeel,
wat regtig uit hulle pad uitgegaan het om dit vir die familie so maklik as moontlik te maak. Dan Danro en Elaine en die personeel by Roet Begrafnisondernemers, baie dankie vir julle dienste en ook vir Drianko wat gehelp het met die video-opname. Sê asseblief vir hom, die familie dra hulle dank aan hom oor. Danro, hulle is al soos familie, broers en susters, dit voel nie meer, ek dink hy kry ook al so swaar om begrafnisse te doen, want as mens so lank in 'n dorp is, dan begrawe 'n mens vriende. Dan aan die susters, die NHSV onder leiding van Tia van Rooyen, baie dankie ook vir hulle moeite wat hulle gedoen het met die eetgoedjies vir die verrigtinge hierna. U is almal baie welkom om net hier by die kerksaal te kom vir 'n koppie tee of ietsie koels om te drink en 'n eetdingetjie. Dan ook aan die koster, tannie Rina, baie dankie vir die oopsluit en skoonmaak van die kerkgebou. En bedank hulle ook die orgelis. Alle oproepe en boodskappe, ons kan nie name noem nie, vriende en familie, dit is bloot onmoontlik om dit te doen, want mens gaan iemand uitlos, en dan voel 'n mens na die tyd sleg daaroor. So weet, dit word opreg waardeer. Dan ook aan Marie, wat spesiaal maandag van Pretoria af gery het by hospitaal toe, en daarom geleentheid gehad het om te kon groet. Dan die familie en vriende wat ver gereis het om hier te wees, baie dankie vir u teenwoordigheid, dit word opreg waardeer. Dan ook die oud kollegas wat teenwoordig is vandag, namens die familie baie dankie, dat julle ook julle laaste eer kom betoon het. Dan oom David Burger vir die maak van die video, baie dankie daarvoor oom David. En dan wil tannie Engela ook aan haar kinders en kleinkinders baie dankie sê vir hulle omgee, liefde en hulle ondersteuning. Julle dra haar in hierdie moeilike tyd. Dan gaan ek 'n briefie voorlees van die kleinkinders af. Verskoon is op my selfoon, broers en susters, as ek nou mislees, moet julle my verskoon. Van die kleinkinders. Hoe sê 'n mens dankie vir 'n leeftyd se liefde en herinneringe? Woorde sal nooit genoeg kan wees nie. Ons vra maar net dat die Here oupa se hart vir oupa ons harte sal wys. Oupa het altyd in ons geglo. In sy oë kon ons enige iets doen. As jy enige een van ons kleinkinders vra, sal ons almal saamstem dat ons gunsteling herinnering van oupa altyd sal wees dat toe ons hom vra of ons van die chippies mag eet, hy ons geantwoord het met natuurlik, dit staan nie daar om mooi te lyk nie. Dit was oupa se hart. Vir sy kleinkinders was niks ooit te veel gevra nie. Ons gaan oupa baie mis, lief vir oupa. Dan 'n briefie van die kinders, waar hulle vir tannie Engela dankie sê. Liefste mamma, baie bedankie vir die amper 50 jaar wat mamma getrou aan pappa se sy gestaan het. Voorwaar is Spreuke 31 vrou. Mamma was pappa se steunpilaar. Ons wil veral vandag vir mamma dankie sê vir die opofferings wat mamma moes maak die laaste paar jare vandat pappa se gesondheid afgeneem het. Ons besef dit was nie altyd maklik nie, maar nogtans het mamma getrou hom versorg, rondgery en liefgehad. Dankie mamma. Mamma is beslis 'n engel. Ja, broers en susters, tannie Engela is my carry en reispartner as ons bazaar hou. En ek kan van hierdie deernis getuig. As tannie Engela van oom Willem praat, kan jy die deernis en die liefde in haar oë gesien het. En dit is 'n baie groot getuigskrif. As iemand, al gaan dit moeilik, al is ons besig en ons werk hard, en sy is nog steeds met daai deernis in haar oë as hy na oom Willem verwys. Dit spreek van ware liefde. Dit is waar die 50 jaar vandaan kom. Mag ons almal in tannie en oom Willem se voorbeeld verder leef. Baie dankie. Dankie Dou vir die bedankings en ook vir die begeleiding vir oggend.
Geliefdes, ons neem vandag afskeid van iemand wat eintlik baie naby aan ons geleef het. En daarom is ons harte baie seer vandag. Maar kan ek en jy, omdat ons gelowiges is, ook vandag vir mekaar sê dat ons weet dat ons in God se hand is. En daarom wil ek vra dat ons nou, en jy kan dit maar saggies ook opsê, die geloofsbelijdenis sal doen, want daarmee bely ons dat ons lewe nie net hier nie, maar ook ons lewe hierna altyd in die hande van God is. Kom ons doen belydenis van ons geloof. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en aarde. En in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het. Wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. En dan ons troos, ek glo in die Heilige Gees. Ek glo in 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Geliefdes, met die afsterwe van Willem Cornelius Fourie raak ons opnuut daarvan bewus dat ons aardse lewe ophou. Maar nogtans is ons hoop op Jesus Christus gerig. Hy het vir ons gesterwe, maar hy het ook opgestaan en saam met hom oorwin ons ook die dood. Daarom glo ons dat elkeen wat in Christus sterwe, ook saam met Christus sal lewe. En is in hierdie geloof en vertroue wat ons dan afskeid neem van ons geliefde Willem Cornelius Fourie. Amen. Geliefdes, daar is nou geleentheid om ons laaste eer te betoon, by wyse daarvan dat jy 'n blommetjie of blomblare kan neem en dit hiervoor kan kom plaas om ook so afskeid te neem. Ek wil dit dalk net so reël, wanneer jy dit kom doen, is jy dan welkom om die kerkgebou daarna te verlaat. Jy kan sommer by hierdie voordeur uitstap, en so kan ons vir elkeen ook geleentheid gee om dit dan te doen. En dan, soos wat jy gehoor het, is jy hartlik uitgenooi om hier langs aan, saam met die familie dan iets te drinke te kry, en om die familie verder so te kan ondersteun. Baie sterkte word dan vir elkeen toegebid, en mag die Heer ons ook die krag gee wat ons nodig het. Geliefdes, daar is nou geleentheid om ons laaste eer te betoon.